Hallo? Kyk wat doen ek. Ek maak 'n prentjie. Is nog nie klaar nie, maar kyk al hierdie lekker kruite wat ek het. Ek het so 'n appelkooskleur en 'n pink en 'n pers en 'n oranjerige kleur en 'n geel en 'n blou en nog 'n pink want ek hou van pink. En ek het 'n gouterige kleur en ek het groen. En ek maak 'n lekker bont prentjie. Kyk wat ek alles geteken het. Dis 'n sonnetjie, 'n voeltjies, 'n hondjie, en visse in die water en wat's die? Hasie en blommetjies en 'n muis. Sien jy my muis? Kyk. En ek het 'n mannetjie en 'n vroutjie en 'n boompie met appel kies. Dit laat my nou dink aan 'n storie. Die storie waar God die aarde gemaak het. Kan julle dit onthou? Ons noem dit die skepping. Wie kan onthou hoe lank dit vir God gevat het om dit te maak? Hoeveel daggies het dit omgevat? Was dit 10? Was dit dalk miskien? Ek dink dit het 'n jaar gevat, want dit is baie goedjies om te maak. Nie. Wat sê wie? Sê wie? Ja, dit was 1 week. Ek onthou nou, 7 daggies. En kan jy onthou wat hy eers gemaak het? Ja, want dit was pik donker. Ek hou nie so baie van die donker nie. Ek weet nie van jou nie. Maar dit was donker en toe het hy gesê, "Laat daar lig wees." En net so. Toe was daar lig. Is hy nie amazing nie? Ons het dan 'n fantastiese God. Toe sê hy laat daar lig wees en toe is daar lig en daar is donker. En weet jy wat? Dit was koud en nat en donker. Want dit was net water oral. Toe sê hy nee, dit gaan ook nie werk nie. Ons verander dit 'n bietjie. Op die tweede dag, ons skei die land van die water. Toe is daar grond en daar is see. Sien? Grond en berge en see. En toe sê hy maar, dis nie genoeg nie. Ons kort 'n bietjie groenigheid hierso. Ons kort 'n bietjie ietsie wat lewe. Ietsie wat kos kan wees. Toe maak hy die plante en die bome en die blommetjies en dit alles gemaak en toe sê hy, nee maar wag 'n bietjie. Ek het nou al hierdie plante. Ons moet darm 'n bietjie ietsie gee wat hierdie plante kan eet. Toe maak hy die diertjies op die land en toe dan maak hy die visse in die water. Kyk, ek het see sterre. Sien jy? Is oulik, nie? En toe sê hy, wat kort. Wat kan ek nou maak op die 6de dag? Ja, 'n mannetjie en 'n vroutjie. Wat kan oor al hierdie goeders heers? Maar ek het nie al twee eerste gemaak nie. Eers net die mannetjie. Wie kan onthou wat was sy naam? Moses? Josef. Dit was Abraham. Dit was met 'n A. Adam. Ja, Adam. Hy het Adam gemaak uit stof. Moes hom 'n vreeslike modderige besigheid gewees het. En toe het hy sy eie asem in Adam ingeblaas. En daar lewe hierdie man. En hy sê vir my, "Kyk, gee jy bietjie name vir al hierdie diere?" En hy sê, "Jy met die lang nek, jou naam sal van nou af kameelperd wees." Hy sê, "Jy met die groot maag, jy gaan van nou af 'n renoster wees. Jy met die groot ore, jy gaan van nou af wag 'n bietjie. Jy het 2 sterte, een van voor en een van agter. Olifant. Olifant is jou naam."
En jij met die lang nek met die baie vere. Voor jou noem ik Volstruis. En so denk jy net hoe slim moes hy gewees het om al hy name te kan uitdink. En so noem hy hulle allemaal toe. Maar hy het allemaal gemaakt en hulle allemaal name gegee en die plantjies gesorg en lekker geleef in die tuin. En toe gaan sit hy op 'n klip. Dis nou maar hoe ek dink dit gebeur het. En God kom by hom en sê, Adam, what's up? What is up? I'm so lonely, sê Adam toe vir hom. Hy is alleen. Hy soek iemand wat soos hy is, met vingers en tone, en net een neus, en niks staarte nie. En toe sê God, ek het 'n plan. En hy sê vir hom, hush a bye baby, en maak hy vir Adam aan die slaap. En hy vat 'n ribbebeen. Is ook maar goed hy het geslaap, want ek dink dit sou baie kielerig gewees het as God het moes doen terwyl hy wakker was. En hy vat die ribbebeen en hy vorm 'n mooi vrou. En haar naam was Maria. O nee. O. Wat dan? Eva, dis reg, ek onthou nou, Eva was haar naam. En daar is hulle tweetjies. En hulle bly toe daar in die tuin van Eden. Ja, jy's doodreg, daar bly een dag hier oor, want hy het nou al hierdie goedjies gemaak en daar's 'n sewende dag. Wat het hy gedoen op daai sewende dag? Ek dink, en so sê die Bybel, hy het gerus. Hy het dit als gemaak, toe besluit hy, nou moet ek bietjie rus, en hy het teruggestaan en hy het gaan kyk, check boompies. Check blommetjies, check mense, check diere, check volkies, check son, check maan. En so het hy gesê, I'm happy, it's all good. En toe gaan rus hy bietjie. En ek moet sê, hierdie prentjie het my lank gevat hoor. Ek is nogal self 'n bietjie moeg. Ek gaan nou ook 'n bietjie rus. Ek gaan net 'n bietjie klaar inkleer en dan gaan ek ook 'n bietjie rus. Visies in die water swem al om en om. Voeltjies in die lug en diere op die grond. Daar's bome in die velde en lelies in die vlei. Wie het dit als gemaak? Die Here, ja, dis hy. Bye, sien jou volgende keer. Thank you.
klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef je stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Dis hoe lekker om die Here te dien. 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 Dis hoe lekker. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker. Dis hoe lekker om die Here te dien. Dis hoe lekker. Dis hoe lekker om die Here te dien. Wat die Heere lief het, staan maar nader. Amal wat die Heere lief het, staan maar nader. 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 Amal wat die Heere lief het, staan maar nader. Amal wat die Heere lief het, Jesus Christus Immanuel, U is God met ons. Jesus Christus Immanuel, U is God met ons. Niks kan ons skei van U liefde nie, niks kan ons skei van U liefde nie. Jesus Christus Immanuel, U is God met ons. Elke knie sal buig, elke tong sal sê, Jesus, U is Heer. Elke knie sal buig, elke tong sal sê, Jesus, U is Heer. Elke knie sal buig, elke tong sal sê,
Jesus, U is meer. Elke knie sal buig, elke tong sal sê, Jesus, U is meer. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, machtige Heer en Heiland. Reddende Heere, levende woord. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so is jy in my hand, sê die Heer. Soos die klei in die hand van die pottebakker, so maak ek jou 'n beeld tot my eer. Vorm my, wat ek kry, kos en lere en vriende daarby, persente en liefde is goed vir my. Dankie Heer, dat U sorg vir my. Dankie Heer, vir alles wat ek kry, kos en lere en vriende daarby, persente en liefde is goed vir my. Persente en liefde is goed.
Jesus. Jesus. Nie op een spinnerak. Nie op een spinnerak. Jesus is my herder. Jesus is my herder. Jesus is my rots. Jesus is my rots. Whoa, kom ons even een sprang in die rondte. Kom ons stamp ons voete, 1, 2, 3, 4, 5. Kom ons huppel een sprang in die rondte. Kom ons klap ons handen, 1, 2, 3, 4, 5. Ek vertrouw op Jesus. Ek vertrouw op Jesus. Nie op een spinnerak. Jesus is my herder. Jesus is my herder. Jesus is my rots. Jesus is my rots. Whoa, kom ons even een sprong in die rondte. Kom ons stamp ons voete, 1, 2, 3, 4, 5. Kom ons even een sprong in die rondte. Kom ons klap ons handen, 1, 2, 3, 4, 5. Kom ons even een sprong in die rondte. Kom ons stamp ons voete, 1, 2, 3, 4, 5. Kom ons klap ons handen, 1, 2, 3.